Lekker met die stadium is dit dokter Malan wat baie baie sterk is daar kom hy maar geen. Maar julle in die binnekant is dit Prestige College. Goeie Donnie. Die man van Gimmies wat ook baie baie sterk daarop van. Maar is nog steeds Prestige College op die stadium Prestige College. En dokter Malan. Prestige College. Loop jy wel in Potchefstroom.